Ek so pad terug huis toe, na huisbezoek. Dit is nou 9 uur die aand. So. Dit is amper vol, man. So. Maar kyk hoe lig is dit nog. Omdat ons so ver noord is. Heel in die noorde van Saskatchewan kry jy plekke waar het in die winter, ach in die somer, het jy baie, miskien nie anders 2 uur 'n nag. Die res skyn die son. Maar natuurlijk in die winter is het weer permanent nacht. Ek draai so langs. Kan jy weer die weste sien. Door voor is die skaatsbaan, die ijskaatsbaan, ek gaan sommer die grondpad ry. Daar is hy, voorzichtig, daar is hy. Mooi grondpad geskraap. En soos jylle sien, ek ry in die middel van die grondpad. Enige grondpad ry in die middel, behalwe as jy by jou wil kom en draai hier, hou hier rechts. Soos jy in Suid-Afrika sit wees, links hou. So. En hier vandaan af gaan ek naar rechts. Oeh, links rij, want die pad is slecht. Maar hier die kant is hy nie geskraap nie. Daar is hy. Net op die pad vastval, hy klik slecht. Right, daar is hy. Vierweg stop. Hier die straat woon oom Bil. En die dokter. So wat staan hy? En oom Loont aan die pad. Hierdie straat woon my vriend die Baptiste dominee. En die volgende straat is ons straat. Vierweg stop rechts, as ek van die andere kant afkom. En die eerste draai links. En die tweede huis links. Nou is het by die huis. So ja. Die huis, druk die knoppie, ek gaan die garage oop, en ek moet stadig inry, want ek het my 2 meter antenne achter op die kattebak, en hy sê koeng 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 teen die dak, althans teen die deur. En ek is by die huis. Lekker slaap, en lekker aan, bye.